Hallo julle almal, ek hoop julle het 'n fantalla dag sover. Guess what? It's that time of the year again. Dis fucking Black Friday. Oh. Nou ek weet dat julle weet, dat ek weet, dat julle weet dat ek julle nie nog 'n jaar gaan fucking los met dieselfde Black Friday video nie. Nee, maar daar was baie lesse te leer uit die eerste Black Friday video wat ek gemaak het. So hierdie is Black Friday 2.0. Eerstens kan ons net vra, wanneer the fuck gaan ons 'n White Friday hê? Wanneer gaan ons 'n Indian Friday hê? Wanneer gaan ons 'n Colored Friday hê? Huh? Why must it always be a Black Friday? It's all I'm saying. Okay. En dan tweedens, mense, really. We've got to think about this now carefully. As jy teen nou al nog nie die volgende gedoen het in jou shoppingsentrum nie, is jy klaar gefok vir Black Friday. Ek is hier so binne in die winkels, want dit is amper Black Friday en ter voorbereiding van Black Friday moet jy nou al, jy moet nou al begin kyk waar in die aisles is die goed wat jy wil fucking shop. So ek is besig om die aisles so lank te fucking scan. Okay, check dit, daar is die balsamic. Check it. Daar is die ice cream, okay? Kyk, kom ons stap. Custard. Ek is undercover, ek dra caps. So, daar is die frozen veg. Maak seker die winkel wat jy gaan pillage, nê? Nee? Ek het my assistant Jenna. Ons gaan met 'n fucking trolley kom op Black Friday. Ons gaan deur hierdie massas gaan, maar ek doen nou al. Dit is 2 weke voor Black Friday. Ek doen my huiswerk, papi, check. Daar is die bokse melk. Ons gaan die fucking bokse melk kom vat hierso. So jy moet stap deur elke aisle. Maak 'n fucking photo memory. Photo memory van waar jy moet gaan. So So as jy hierso nou waar jy sit, nog nie al in die week gedoen het wat ek gedoen het nie en 'n mental map gedoen het van waar alles is, sodat wanneer jy gaan, jy weet wat jy voor gaan in daai winkel, nê. Nee, los dit sommer dadelik. Crucial step op Black Friday, people. Kry 'n trolley wat nie in sy moer is nie. Want ons niks so erg soos om met 'n trolley te sukkel wat 'n wanky fucking wheel het nie, hoor. So dit is ook very important. Kry 'n goeie trolley en jy gaan maar wil kry vir jou 'n camping chair wat jy gaan fucking lank sit en ry, sussie. Kry een van daai klein stoeltjies wat jy kan opvou. En dan uit die vorige Black Friday video's weet ons jy nou al, jy gaan nie met 'n fucking visplakkie nie. Jy tone gaan fucked up geloop word. Jy gaan met 'n steel tip of 'n cargo boot of iets soos dit, ietsie sterk wat die mense mee op jou kan trap, verstaan jy? Maar die eerste Black Friday video het ons gegaan en ons het gesê ons kort haartert. Watch hierdie pappie. Full on fucking Camelot. Ek sê vir jou, hierdie is wat jy wil hê om in te gaan. Maar dan gaan jy een van hierdie goeders ook kort. Jy kan dit ook oor jou kop trek. Jy gaan een van hulle kort ook. Jy trek hom oor jou kop. Soos hierdie. En jy sit hom so oor jou neus. Want die fuck weet, mense gaan in rye staan vir ure. Weet jy hoe hot wings ruik na 5 ure in 'n warm winkel? So sit vir jou 'n maskertjie of ietsie kan wat jy niks kan ruik nie. En dan kry vir jou ietsie fucking sterk om daar tussen die crowd te beweeg. Mense gaan dan ook minder met jou kak soek as jy so lyk. Moenie een van daai fucked up mense wees wat met jou stringkinders nog die ry langer maak nie. Los jou kinders by die huis. Jy moet fokus, Susan, jy moet fucking fokus. Al waarmee jy in daai winkel ingaan, is met jou trolley en met jou bankkaart. Nie cash nie, hulle gaan vir jou fucking rob terwyl jy besig is om 'n blikkie baked beans te gryp hier in 'n rak. So, gaan slegs met jou plastiek kaartjie en met 'n lekker tawwe gear, comfortable. Gaan sommer in jou pyjamas as jy kan, want jy moet gemaklik wees, want jy gaan vir 'n moerse lang dag daar wees. Verstaan jy? Nou jy weet wat my move is om 'n special te gryp op my rak, Susan. Jy beter nou al weet wat my move is. Dis hierdie. En ek gaan vir jou een keer leer, want dit is 'n karate move. Dis fok uit my pad uit, gryp 'n special. Fok uit my pad uit, gryp 'n special. Maar hierdie jaar doen ons dit Camelot style. Check it. Hierdie jaar het ons ons maskers aan. Ons het ons harde hoed aan. En ons het 'n fucking shield, pappie, want ons ploeg deur die skare. Ons fucking fok uit my pad uit. Gryp 'n special, laai hom in my trolley. Fok uit my pad uit. Gryp 'n special, laai hom in 'n trolley. Julle beter prepared wees. Dit gaan 'n fucking massacre wees. En Hoor hierso, as jy daar is en daar gebreek kaak, wees net decent en vat 'n nice fucking landscape video. Okay, laat ons lekker kan check hoe die mense mekaar moer. Cheers! Enjoy Black Friday. PS, shopping online is so much easier. Bye.